In die nuus vanaand, druk neem toe op die uitgaande Eskom-hoof André de Ruyter om met die hele sak patats vorendag te kom na sy opspraakwekkende ontboezeming oor ongeruimthede by Eskom. 'n Potensieel dodelike hittegolf tref die Noord-Kaap met temperature plek in die middel 40s. En die Protea vroue is in die 7de hemel nadat hulle deurdring na die T20 Wêreldbeker eindstryd. Goeienaand en welkom by die nuus. Eskom het Caleb Kassim aangestel as sy tussentydse bestuurshoof om die beleerde André de Ruyter te vervang. Druk en kritiek neem intussen uit verskeie oorde teen de Ruyter toe na sy opspraakwekkende televisieonderhoud waarin hy geïmpliseer het dat ANC hoes lustig aan korrupsie en misdadigheid by die kragvoorsiener meedoen. Die organisasie teen belastingmisbruik ALTA sê die ANC moet de Ruyter se beweringe in 'n baie ernstige lig beskou. Hy het onthul dat georganiseerde misdaad waarby regeringslui na bewering betrokke is, Eskom maandeliks sowat 1 miljard rand kos. Die ANC het de Ruyter se beweringe verwerp en sê hy het versuim om Eskom reg te ruk. 4 ministers het sedert die bom gebars het op de Ruyter se aantuigings reageer. Die minister van Vervoer en ANC-sekretaris-generaal Fikile Mbalula het na de Ruyter as 'n regsgesinde mislukking verwys. Die minister van Finansies, Enoch Godongwana, het gesê de Ruyter gaan ekonomies met die waarheid te werk. Die minister van Openbare Ondernemings, Pravin Gordhan, het gesê staatsinstellings moet hul politieke opinies vir hulself hou. Die minister van Minerale Bronne en Energie, Kwede Mantashe, het de Ruyter egter uitgedaag om die name van politici bekend te maak, na wie daar in die onderhoud verwys word. All we need from our side is that he must not throw a stone in the bush. You see, he must say Minister X has said this, Minister Y has asked for a cut, and Minister Z has done this. That's all we want. Because this thing of throwing a stone in the bush and hope that an animal will come out running is actually unscientific. Mantashe het die parlementêre oorsigkomitee van minerale hulpbronne en energie ingelig oor die vordering wat gemaak word met onafhanklike kragprodusente. It is misleading for people to think that renewable energy programs are dealing with load shedding. No, they're not. They're important, but their importance is in the medium to long term security of supply, not load shedding. Mantashe het weer beklemtoon dat steenkool die sleutelaspek is in die land se kragopwekkingsmoontlikhede en dat steenkoolkragstasies optimaal benut moet word. Eskom moet intussen bevestig dat die kragnetwerk van dese week op die rand van fase 8 was. Die kragverskaffer het Woensdag erken dat daar 'n tekort van bykans 7000 megawatt was, gelykstaande aan fase 7 beurtkrag. Die hoofbestuurder van ingenieursdienste, Thomas Conradi, sê hulle sal nie fases 7 of 8 instel sonder om die publiek in te lig nie. Hy sê die netwerk is bestendig. Fase 6 sal die naweek voortduur. I need to state it clearly that we have not introduced stage 7 or stage 8 or any higher stages of load shedding. In managing the supply and demand, when we run out of options on the supply side, we need to manage the demand, and that is how we keep the system in balance. And there are various levers in which we can use to manage demand, of which one is load shedding, as we are all but too well known of. There's also what we refer to as load curtailment. That's where we've got specific contracts with some of our larger industrial customers, where we then have contracts with them that we can, when load curtailment is introduced, we can then also shed them from a certain time period, and that can actually run indefinitely until the point that we then lift that curtailment. We have introduced only up to stage 6 load shedding thus far. Suid-Afrika is nou saam met Nigerië op die sogenaamde gryslys. Die internasionale finansiële aksietaakmag het Suid-Afrika op die lys van lande geplaas wat skerper gemonitor word om maatreëls in te stel om geldwasery en die finansiering van terreur te voorkom.
Om op die gryslys geplaas te word is nadelig vir die land se reputasie en volgens berigte het 'n ekonom gewaarsku dat die rand tot bo R19 in die dollar kan verswak indien dit gebeur. As gevolg van die gryslys sal Suid-Afrikaanse kliënte van internasionale finansiële instellings aan strenger ondersoeke onderwerp word. Alle oë is nou op president Cyril Ramaphosa gevestig nadat die nasionale vergadering die omstrede wysigingswetsontwerp op die kieswet aanvaar het. Die wet wat die weg baan vir onafhanklike kandidaate om aan nasionale en provinsiale verkiesings deel te neem, moet teen 28 Februarie bekragtig word. Dit kom nadat die konstitusionele hof in 2020 bevind het dat die kieswet ongrondwetlik is omdat dit nie onafhanklike kandidaat toelaat om stelsels of setels in die provinsiale wetgewers en die parlement te betwis nie. Een van die turksvye in die wysigings is die vereiste dat die getal handtekeninge wat onafhanklike kandidaate en politieke partye sonder verteenwoordiging in wetgewers moet indien om te registreer, 15% moet wees van die getal stemme vir 'n setel in die vorige verkiesing. 'n Paneel moet ook gevestig word wat binne 'n bepaalde tyd groter hervormings aan die kiesstelsel sal ondersoek, onder meer 'n kiesafdeling komponent. Sommige oppositiepartye het gemengde gevoelens oor die gewysigde wet. As we consider this bill, we must consider its glaring flaws. The bill was meant to facilitate the participation of independent candidates in national and provincial elections. Instead, it has become a completely irrational piece of legislation that is a cynical attempt to meet the requirements of the Constitutional Court and insults the electorate. Al-Jamaa het ook die amptelike oppositie 'n dwarsklap gegee. So the votes of independent candidates will go to the DA from people who did not vote for them. I can't understand why the DA has now reservations because they're going to get a lot of free votes seeing that Honourable Steenhuisen will be the new president of South Africa. Altesaam 218 parlementslede het ten gunste van die wysigingswetsontwerp gestem en 81 daarteen. Gesondheidswerkers in Kambodja het 'n huis in die land se suide ontsmet nadat 'n meisie wat daar gewoon het aan voëlgriep dood is. Dit is die Suidoos-Asiese land se eerste bekende menslike infeksie van die H5N1 voëlgriep sedert 2014. Intussen het die dogtertjie se pa ook positief getoets vir die griep, maar het geen simptome nie. Die Wêreldgesondheidsorganisasie het vroeër die maand kennis geneem van die verspreiding van H5N1 griep na soogdiere, maar het gesê die risiko vir mense bly laag. En ons gaan voort met die nuus. Nog 'n potensieel dodelike hittegolf het die Kei-Gariep en David Kruiper munisipale gebiede in die Noord-Kaap getref. Dit is dieselfde gebied waar 8 plaaswerkers vroeër vanjaar aan sonsteek dood is. Temperature gaan na verwagting vir die volgende paar dae in die middel 40s wees. Dit sal vir die volgende paar dae bloedig warm wees in die benede Oranje rivierstreek. Die laaste keer toe temperature so hoog was, is 8 plaaswerkers weens sonsteek dood. Die Landboudepartement het 'n beroep op boere gedoen om buigsaam te wees. MEC is pleading with farmers to consider revisiting operating hours temporarily, which will be favorable for the workers. This will allow workers to take breaks in between in order to rest and hydrate. Farm workers should be provided with precautionary or protective equipment and be encouraged to wear light clothes and hats. Furthermore, farmers are encouraged to provide more water points with fresh and cold water. Dis 'n sentiment wat deur gesondheidswerkers gedeel word. Some people recommend that you try and avoid being in the sun when it is the hottest. So the times would be like between 11 o'clock and 3 o'clock in the afternoon. So as much as possible to try and avoid being continuously exposed. Obviously, if you are somebody who works outside, it's good if you can take breaks in between, that you can go to a shaded area to cool down. Hitteuitputting kan vinnig toeslaan. Diegene wat geraak word, moet probeer afkoel en mediese hulp soek. Some people also present with throbbing headaches,
they have slurred speech, and in extreme cases, you may get people who might say that I passed out or I lost consciousness, or some of them might even present with seizures. The other things that people can present with is muscle cramps, a weakness, difficulty to walk, for example. And some of the things you can pick up is that you can see that their body, if you look at their skin, it's red and hot and dry. Some may be sweating excessively. Intussen sê die Departement van Arbeid 'n ondersoek na die 8 sterftes vroeër vanjaar kan tot 6 maande neem om afgehandel te word. Ulrich Hendricks, SABC, Kimberley, Noord-Kaap. Erge armoede heers in die Nelson Mandela Bay Metro in die Oos-Kaap te midde van 'n wankelende ekonomie. Duisende kinders ly daaronder en dit het 'n nadelige uitwerking op hulle onderrig. Die hoop is skaam egter nie, want burgerlike organisasies soos die Brotherhood ontferm hulle oor die sukkelende jongelinge. Hulle samel noodsaaklike skoolbenodigdhede in en versprei dit onder minder bevoorregte kinders. Vuyokazi Mzizi en haar kinders maak staat op maatskaplike toelaag. Dis nie maklik nie, baie mense hier sukkel. Ons is afhanklik van die toelaag om ons kinders te onderhou en selfs dit is nie goed genoeg nie. Ons benodig meer hulp. Baie kinders gaan hongerskool toe en sonder ordentlike klere. Ons is dankbaar vir enige tipe ingryping. Maar 'n broederlike hand bring verligting. Gemeenskapslede is vol lof vir hulle barmhartige Samaritaan. Ek is regtig dankbaar vir hierdie hulp. Ons het baie gesukkel omdat ons nie geld het nie en ons is afhanklik van die toelaag. Dit kan daarom kos en ander benodigdhede koop. Ek is baie gelukkig vir my kind. Haar skoene was te klein en ek het nie geweet wat ons gaan doen nie. Ons waardeer ook die boeke want die boeke is soms net nie genoeg nie. Die organisasie wil ook bystand verleen om kinders in skole te hou. Ours is just to seek to professionalize or to make e-education fashionable by ensuring that all the schools that are in need of teaching and learning material, we provide that teaching and learning material so that even the learners as well as the educators, they don't find an excuse, in terms of discharging their roles and responsibility, which is teaching and learning. We know very well the issue of crime that is overcasting our schools, the issue of bullying, the issue of also drug use. We're here to encourage the learners to focus solely on education and nothing else. Meer as 70% van die Oos-Kaapse bevolking leef onder die broodlyn. Die Outomobielassosiasie sê die pryse van petrol en diesel sal na verwagting in Maart styg. Die AA sê in 'n verklaring inligting van die Sentrale Energiefonds wat nog nie geaudit is nie, toon dat die petrolprys met meer as R1.20 per liter kan styg en die prys van diesel met sowat 28 sent per liter. Parafin sal na verwagting 16 sent per liter meer kos. Die finale prysstygings moet nog deur die Departement van Minerale Bronne en Energie aangekondig word. En nou 'n kort samevatting van die markaanwysers vandag. Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag swakker teen die vernaamste geldeenhede verhandel. Die JSE se indeks van alle aandele het laer gesluit. Die prys van goud en platinum was teen die sluiting van die JSE hoër en die prys van Brent-olie laer. En ons het ongelukkig nie die pryse van gewasse betyds ontvang nie. Op tuisbodem brand die vreugdesvure hoog. Die Suid-Afrikaanse vrou cricketspan het die geskiedenisboeke herskryf. Die Proteas het vir die eerste keer nog na die eindstryd van die T20 Wêreldbeker toernooi deurgedring deur Engeland met 'n naalbyt 6 lopies te klop in hulle halfeindronde wedstryd in Kaapstad. Suid-Afrika besluit om eerste te kolf en het 'n skaflike 164 vir die verlies van 4 paadjies in sy kolfbeurt aangeteken. Laura Wolfhard en Tasman Brits het albei 50 talle behaal. Die Proteas het die Engelse tot 158 vir 8 beperk. Sunay Leus se span pak Australië Sondag in die eindstryd. Lekker om te sien. En ten slotte, nou dat COVID-19 beperkings wêreldwyd meestal iets van die verlede is
is die uitdaging om mense terug in die teater te kry. In Japan is 'n opvoering van een van Giacomo Puccini se operas met duiselingwekkende lasers en kaleidoskopiese ligspel gehou wat die gehoor laat voel het hulle is deel daarvan. Kykers moet daarop let dat die volgende insetsel flikkerende beelde bevat. Die produksie is die geesteskind van die Amerikaanse regisseur Daniel Kramer in samewerking met Team Lab, 'n Japaneese groep wat wêreldwyd bekend is vir sy digitale kunstinstallasies. I think that post-COVID, we have found such a huge audience decrease globally in people who actually are willing to come out of their houses and sit in giant shared community events, unless they are absolutely something like this, which is only possible to experience live. You cannot watch this on television. You cannot see this on Netflix. You cannot get this on social media. It is a three-dimensional, immersive, operatic experience where both the sound and the lasers and the projection and the light are vibrating through you live. It's an immersive experience. It's totally different. And I think the more we recover from COVID, the more and more theater like this is what's going to pull people into the house. Daar is lasers aan die een kant van die verhoog om driedimensionele ligbeelde te bou, terwyl die ander kant 'n driehoekvormige LED ligstruktuur vertoon. When the stage rotates, it has a kind of a backside, which is a large triangle, and that has LED artworks in it with mirrors. So we use all these different materials. Some materials are white and black, and then we have mirrors next to the LED, which creates this kind of kaleidoscopic subconscious world. Die produksie het verlede jaar sy debuut in Genève by die Grand Theatre gemaak en sal tot die einde van die naweek in Tokio op die planke wees. En voor ons groet, ons vra om verskoning dat die nuusbrokkies onderaan vanaand se bulletin verouderd was. Dit kan toegeskryf word aan 'n tegniese probleem. Daarmee groet ons dan tot môre aand. Ja, ons is môre aand weer terug en wel om 6:00. Geniet die naweek, totsiens. Goeienaand en welkom by die weer. Ons kyk nou na ons weer vooruitsigte. Vir vandag sien ons daar is 'n 30% kans vir reën in dele van Limpopo, dan in die Wes-Kaap en dan ook in die Oos-Kaap. Andersins mooi weer in grootste gedeeltes van die land. Vir môre is daar 'n 60% kans vir reën wat verwag word in KwaZulu-Natal. Ons sien ook daar is miskolle daar en dan sien ons ook daar's 'n 30% kans vir reën in die Wes-Kaap en dan ook in die Oos-Kaap. Daar is 'n brandgevaarwaarskuwing uitgereik vir môre. Dit is in die Noord-Kaap en dan die Wes-Kaap en in dele van die Oos-Kaap. Dan is daar ook 'n waarskuwing uitgereik vir ewige donderbuie en swaar reën wat verwag word in Limpopo en dan ook in Mpumalanga. Kom ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature. In Gauteng, Pretoria 16:32 en dan sien ons Bronkhorstspruit het ook 'n maksimum van 32. In Limpopo sonnig in Lephalale met 'n maksimum van 35 en dan sien ons Tabazimbi is ook 17:35 en Bella Bella het 'n maksimum van 34. Bewolk reënerig in Mpumalanga, Skukuza 21:30 en ons sien Ermelo is 13:27. In KwaZulu-Natal reënerig, sonnig in Pietermaritzburg met 18:27 en Port Shepstone 20:25. In die Oos-Kaap sien ons bewolk, sonnig, Oos-London 18:24 en dan Somerset Oos het 'n maksimum van 24. In die Wes-Kaap mooi weer sonnig in Klein Willem met 16:32 en dan Woester het 'n maksimum van 29. In die Noord-Kaap, dit is waar die brandgevaarwaarskuwing uitgereik is, Kimberley 'n maksimum van 35 en ons sien Kalvinia 13:29. In die Vrystaat reënerig in Frankfurt met 14:29 en dan sonnig en reënerig in Wepener met 14:33. En dan ten slotte ons laaste provinsie Noordwes,
Mahikeng 1936 en ons sien Wolmaranstad het 'n maksimum van 34. Dit is dan al van my en die weerdiens, 'n rustige aand verder.